Goeiemôre almal. Baie welkom. Baie lekker om almal van julle vanoggend hier te sien na die heerlike reën wat ons gister gehad het. Ons het limoene daar agter, dis R50 vir 'n boksie. Ek het nie eers vir Marlene gevra nie, Brian. Is daar nog van daai boksies oor? So daar is limoene wat ons iemand vir ons persent gegee het as julle wil limoene hê. En verder moet julle asseblief seker maak dat julle al die afkondigings lees wat hier by die huis dit kom ook op ons Facebook tydlyn. Ek gaan net vir julle herinner aan al die mense in ons gemeente vir wie ons bid dat ons aan die Here opdra. Spesifiek op ons gebedslys is Frikkie Maree, Chris Troeweg, Don Oosthuizen, Susan Meyering, Freddy Swanepoel en Frikkie Koen. En al die ander mense wat ons ook op ons persoonlike gebedslyste het. En ook natuurlik die twee mense wat verkies is vir kerkraad, Jackie Venter en Dolf Jansen van Rensburg is albei verkies as streeksleiers. En ons sê baie geluk aan almal wat hierdie week verjaar. Ons dra ook vir julle aan die Here op. Dit is Marlene Conradie die 16de, die 17de Erik Veld. Ek weet nooit almal, Marlene sê almal vir my om jou van uit te spreek, maar ek was dit al raai terug. En Louisa Swart en die 22ste Anne Stelange. Ons bid ook vir julle 'n baie geseënde jaar toe, dat julle die Here se genade op 'n besondere manier beleef. Ons het die afgelope paar weke gesê, ons is 'n vashou gemeente. En dat die Here ons ook stuur om die mense met wie ons kontak het en die mense in ons gemeenskap vas te hou. So ek wil vir jou kans gee om so 'n bietjie terug te dink oor die afgelope week en na te dink wie is die mense wat die afgelope week jou pad gekruis het en hoe kon jy hulle vashou? Ek gee so 'n paar oomblikke stilte. Dankie. Vir die van julle wat by die huis is, wil ek net sê, dis vanoggend 'n nagmaaldiens. So julle kan miskien gou-gou vir julle 'n stukkie brood en 'n sappie of iets gereed kry, dan kan julle saam met ons nagmaal gebruik. Ons vra hierdie maand wat dit beteken om gereformeerd te wees. En ons het gesê gereformeerdheid staan op spesifieke pilare. Goed waarmee ons sê, jy het niks ekstra nodig om aan God te behoort nie. Dit is genoeg, net dit. So ons het reeds gesê, om gereformeerd te wees beteken net Christus. Daar is nie ander goed nodig of ekstra goed, Jesus het reeds alles gedoen wat nodig is. En ons het gesê, ons kry deel daarvan deur die geloof en net deur die geloof. Daar is nie ander voorvereistes of goed nodig nie. Vandag praat ons oor die volgende pilaar van gereformeerdheid en dit is genade. So ons sê ons kry net deur genade deel aan die lewe saam met God. En seker een van die mooiste flieks oor genade is 'n ou fliek. Ek wonder, dis al ek dink in 1980s uit. Wat beteken dit is 40 jaar oud al, is die fliek Babette's Feast. Ek weet nie of enige van julle Babette's Feast gesien het nie. Dis 'n pragtige fliek oor 'n vrou wat vir gemeenskap haar beste en haar alles gee en die gemeenskap wat dit nie kan ontvang nie. Wat 'n klomp reëls het wat dit vir hulle onmoontlik maak om die geskenk, die genade te sien vir wat dit is. Maar daar is een offisier wat van die begin af besef wat dit is. En dan sê hy op 'n stadium, ons het almal gehoor dat genade in die heelal te vinde is. Maar in ons menslike dwaasheid en kortsigtigheid
denk ons dat genade beperk is. Maar die oomblik, wanneer ons oog oopgaan, sien ons en beleef ons dat genade oneindig is. Genade, my vriende, vra niks van ons nie. Anders dat ons dit in vertrouwen sal verwag en dit in dankbaarheid sal ontvang. So ek herinner julle weer aan Efesiërs 2 wat ons ook verlede week oor gepraat het, wat sê julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. En hierdie redding kom nie uit julleself uit nie. Dit is een gave van God. En dit is hoekom ek julle vanoggend groet met die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die vrede wat ons ontvang deur die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan en loof die Here saam. Thank you.
Kom ons bid saam. Ja, Here, ons aanbid U met woorde wat te min is, te klein is. Ons het nie woorde om U grootheid en almag te beskryf nie. En nog minder het ons woorde om U liefde en genade te beskryf. Ons ken so min daarvan dat ons dit nie kan begryp nie. En daarom bid ons dat U vanoggend U seuns, U Gees sal stuur om ons harte oop te breek, om ons gees, ons verstand, ons emosies oop te maak, om iets, net iets van U genade te verstaan. Help ons, help elkeen van ons om U te hoor, om die voorreg daarvan, om hier te mag wees, saam te mag wees, te aanbid, by die tafel te kan aansit, om iets daarvan te begryp, deur ons Here Jesus Christus. Amen. Ons gaan vanoggend lees uit Markus 14, so as jy dit in jou Bybel wil opsoek, dit gaan ook op die scherm wees, soos wat ons aangaan, gaan ons een paar keer so ons pad deur Markus 14 werk. So, soos ek gesê het, ons praat vandag oor genade, wat regtig een van die pilare is waarop gereformeerdheid staan. En een van die kerngoed is, wat ons anders maak, as heel wat ander denominaties. Dit is onder andere ook om ons kinders doop. Dit is ook om ek self reed die gereformeerd is. Oor die rus en die vrede wat ons kan vind in die diep omvattende omarming wat die genade is. Maar dit is seker ook die moeilikste een om te verstaan. Een sielkundige het aan die einde van sy loopbaan gesê wat hy oor en oor gesien het en hy het as volg opgesom. Many years ago, I was driven to the conclusion that the two major causes of most emotional problems among evangelical Christians are these. The failure to understand, receive, and live out God's unconditional grace and forgiveness. And the failure to give out that unconditional love, forgiveness, and grace to other people. We read, we hear, we believe a good theology of grace, but that's not how we live. The good news of the gospel of grace has not penetrated to the level of our emotions. So kom ons kyk na Markus 14. En ons kyk of ons die genade kan raak sien in Markus 14. En die gedeelte wat ons lees in Markus 14 is ete. En dis ook die begin van Jesus se lydingspad. Hierdie is die nag waarin Jesus oorgelewer word. En as jy die Markus evangelie lees, dan sal jy agterkom, die Markus evangelie gaan so vinnig van die een ding na die ander. Dis asof dit so hardloop. En dan die oomblik wat Jesus se lydingsweg begin, dan begin Markus stadiger praat. Dan begin Markus al meer detail gee. Dan is dit asof Markus wil hê dat ons fyn moet luister. Dat alles moet insink. So dit raak al stadiger. So daarom lees ons begin by vers 10 en 11. Judas Iskariot, wat een van die 12 was, het sy hulp vir die priesterhoofde gaan aanbied om Jesus in die hande te kry. Toe hulle dit hoor, was hulle bly en hulle het beloof om hom daarvoor te betaal.
Hy het toe na 'n plan gesoek om hom by 'n geskikte geleentheid te verraai. Hierdie maak mos nie sin nie. As jy dit lees, dink jy, wat op aarde het vir Judas besiel? Hoe kon hy dit regkry? Dis mos ondenkbaar. Hierdie man het saam met Jesus geloop. Hy het saam met Jesus gelewe. Hy het vir Jesus geken, hy het geweet wie Jesus is. En toch kry hy dit reg om hierdie ding te doen. Hoe op aarde werk dit? En as jy mooi kyk, dan sien jy, dit lyk asof die priesterhoofde eers na sy aanbod gesê het, dat hulle hom gaan betaal. So hy het aangebied, en hulle het gesê, weet jy, ons is nou so dankbaar, hier is so oulike idee, ons gaan jou sommer betaal, vir dit wat jy vir ons gaan doen. So, dit is nie eers vir geld nie. Hy het nie eers vir geld gedoen nie. Kan jy jou indink? Dat iemand wat so naby aan die Here geleef het vir so lang, kies om hom te verraai met 'n soen. Maar nou, Markus doen hier ding waar hy ons by die verhaal intrek. Waar Markus vir ons wys dat Judas eintlik nie die uitsondering is nie. Dat Jesus nie besig is om vir Judas uit te haal of uit te sonder nie, om te sê dat net Judas die verraaier is nie. So kom ons kyk gaan van verder vers 7. Die aand kom Jesus toe met 12 daar aan, en terwyl hulle sit en eet, sê Jesus, dit verseker ek julle, een van julle sal my verraai. Een wat saam met my eet. Hulle was onthuts, en een na die ander het hom gevra, dis toch nie ek nie. En hy sê toe vir hulle, dit is een van julle 12. Die een wat saam met my sy brood in die skottel insteek. Die seun van die mens gaan inderdaad sterwe, soos daar oor hom geskrywe staan. Maar wie die man, wie die seun van die mens verraai word, dit sou vir daardie man beter gewees het, as hy nooit gebore was nie. En nou, die prent wat ons in ons kop van wat hier gebeur, uit ons kinderbybels en uit kunstwerke uit, is Jesus en sy disippels wat saam by 'n tafel sit, en Jesus sê, een van hulle gaan hom verraai. So dan gaan hulle so in die rij af, een, en sê, is dit ek? Jesus sê, nee, is dit ek? Jesus sê, nee, is dit ek? Jesus sê, nee. En Judas dan, om die een of ander rede, het miskien nie aandag gegee nie, of nie gehoor wat Jesus sê nie. So, hy druk dan sy brood saam met Jesus in die bak in op dieselfde tyd, en dan klik hy wat gebeur, en hy skrik, en hy hardloop weg. Maar dit is nie die prentjie wat Markus hier skets nie. Onthou, as ons die Bybel in Afrikaans lees, dan lees ons 'n vertaling van 'n teks wat eintlik in Grieks geskryf is. So Markus sê nie dat hulle aangesit het by die tafel. Markus sê dat hulle aangelê of aangeleun het by die tafel. Amper so sit lê rondom die tafel. En dit is blykbaar hoe familie saam aan 'n tafel was. Dit is amper soos die bank in party mense se woning, in sy woonkamer. As daar gaste is, dan sit almal mooi regop op die banke. Maar as dit net familie is, dan het elkeen 'n bank waarop hulle so half sit lê of sommer heeltemal lê. So hierdie is so iets. Hierdie sê dis familie. Dis broers, dit is sielsgenote wat hier saam is. Hierdie
is een speciale ete van beste vrienden. Dit is die binnenkring. En dit is hier waar Jesus zijn naaste vrienden saam is, waar Jesus sê, een van jullie gaan my verraai. En nou weer eens met die vertaling wat Jesus hier sê, kan ons eigenlijk niet in Afrikaans vertaal nie, ons het nie daar die type begrip nie, maar Jesus gebruik een versamelnaam. Hy impliseer dat allemaal van hom, allemaal van hulle, om gaan verraai. Die naaste wat ek kan denk van een voorbeeld wat ons gaan help om te verstaan, is die Afrikaanse media, ek moes nou deesdae vooral in vir die NG Kerk. So dis nie vreemd dat jy op 'n Sondag kerk toe ry en teen die lamppale opskrif sien wat sê NG Kerk dominee glo nie meer. Watter dominee? So daai opskrif plaas onmiddellik alle dominees onder verdenking. Dit impliseer allemaal, vooral als die artikel dan die name noem, dan word allemaal daarbij betrek. So Marcus doen so iets, maar hy doen eigenlijk bietjie meer als dit. Dit is alsof Jesus al die disciples bij zijn woorden intrek en impliseer dat allemaal van hulle om gaan verraai. Nie net Judas nie. En dis erg. Dis erg, want dis sy mense. Dis die mense, saam met wie hy nie om die tafel is. Dit is sy sielsgenote. Hy sê, selfs julle gaan my verraai. Dit laat die mens denk aan die tekst in Hosea self, waar God homself beskryf as een moeder wat haar kind groot maak en haar kind leer loop en dan deur die kind verwerp word. Hierdie is nie sommer so terloopse, ja, een van julle gaan my verraai. Dit is emotioneel, dit is seer, pynlik, julle, selfs julle, jylle vir wie ek lief is. Een mens hoor iets van Psalm 41 wat sê, selfs my boesemvriend op wie ek vertrou het, wat altyd by my geëet het, het my in die rug gesteek. So, die punt is nie dat Judas per ongeluk op dieselfde tyd sy hand in die bak steek nie. Hulle allemaal eet saam met Jesus. Hulle allemaal sit hulle hande saam met Jesus op die tafel en eet saam en drink saam en kuier saam en elkeen van hulle word geïmpliseer. Dit is mos nie lekker nie. So, soos enig iemand wat beskuldig word, kan een mens sien hoe hulle paniek. Dis dan sekerlik die ek. Is toch die ek nie, he? En wat Marcus dan wil doen, is om ons in daardie story in te trek. So dat het amper is, asof ons saam aanleen aan tafel. En saam daardie emosie beleef, en self ook sê, toch die ek nie, he? Ek kan my toch nie vergelyk met Judas nie. Nee. Ek is eerder soos Petrus, wat passievol bereid was om te sterf. Dis ek. Vers 29. Petrus het vir hom gesê, al sou hulle ook allemaal van u afvallig geword, ek sal nie. Jesus sê te vol, ek verseker, dit verseker ek jou, jy sal vandag nog, in hierdie nag, voordat die haan 'n tweede keer kraai, my 3 keer verloor. Maar Petrus het nadruklik gesê, al moet ek
saam met u sterwe. Ek sal u beslis nie verloor. En al die ander het dieselfde gesê. Al die ander het dieselfde gesê. Almal. Nie ek nie, Here. Ek sal u nie verloor nie. Ek sal vir u sterf. En dan 'n rukkie later in dieselfde hoofstuk, dieselfde dag nog, lees ons hoe Petrus vir Jesus verloon. En is maklik vir ons om te sê, ja, maar ek is ook nie Petrus nie, is nie Judas nie, maar ek is ook nie Petrus nie. Nee. Het is maklik vir ons om buiten die story te staan en een vinger te wys. Maar Petrus, maar Judas, sê nie ek. Vers 27 sê Jesus, julle almal, julle sal almal van my afvallig word. Julle sal almal van my afvallig word. En dan is dit precies wat gebeur. Vers 50, toe het al sy disciples om in die steek gelaat en weggaan. En ek en jou, ons kan nie onszelf distansieer en sê, wow, ek is daarom nie so nie. Maak nie saak hoe goed ons dink ons is nie, hoe groot gelovige ons mag dink ons is nie, hoe groot ons ook al sê ons geloof is, of hoe goed ons geloof is, of hoe goeie Christene ons ook al dink ons is. Jesus wys vir ons, elk een van ons is disloyaal. Elk een van ons is sondig, is swak, is skuldig, en is vinnig om hom te verraai. Ja, baie keer is dit maklik, en dan gaan dit goed, en dan kan ons onszelf flous, dat ons besig is om vas te staan by Jesus, maar die oomblik wat het ons iets kos, wanneer ons iemand moet vergewe, wat ons in die rug gesteek het, wanneer ons een moeilike pad moet stap, wanneer ons iemand anders moet hoor ag as onszelf, wanneer ons eie ek moet afleg, wanneer dit ons iets kos, ons kies gereeld om die rug op die Here te draai. Ons wil self besluit oor ons lewens. Ons wil hê ons behoeftes moet vervul word. Ons voorkeure moet voorrang kry. Almal moet doen soos wat ons wil hê. Ons wil nie dienaars wees nie. Ons wil toch regtig nie skorrelgoed was of vloere was of behoede ons voete was nie. En of dit status of geld of genot is, ons kies gereeld, net soos Jesus en as Petrus kies, net soos Petrus en al die res van die disciples teen Jesus. En wat doen Jesus dan met mense wat die rug op hom draai? Wat doen Jesus met mense wat hom in die rug steek? Mense soos Petrus, soos al die ander disciples, soos ek, soos jy. Daar moet ons eerder vra, wat doen jy met sulke mense? Wat doen jy met iemand wat jou in die rug steek? En dalk is dit nie vir jou een filosofiese vraag nie, want dalk het jy dit al beleef, dat iemand naby aan jou, jou levensmaat, of
of jou kind, of een vriend, iemand wat jy, vertrouw, dat die mens jou verraai, jou in die rug steek, jou afbreek, jou vertrap, jou seer maak en onherroepelijk beskadig. Hoe reageer jy op so iets? En hoe reageer Jesus? Jesus sê vir sy disciples, hulle gaan hom in die rug steek. Hy weet hulle gaan het doen. En in die selfde asem sê hy vir hulle, terwyl hulle eet, het Jesus die brood geneem en die seën gevra. En daarna het hy dit gebreek en vir hulle gegee met die woorde, neem dit. Dit is my lichaam. En toe neem hy een beker. En nadat hy die dankgebed uitgespreek het, gee hy dit vir hulle. En hulle het allemaal daaruit gedrink. En hy sê vir hulle, dit is my bloed. Die bloed waarmee die verbond beseel word en wat vir baie mense vergeet word. Dit is hoe Jesus reageer op verraad. Dit is hoe hy reageer wanneer sy naaste liefdes, die mense naaste aan hom, die Petrusse en die ander disciples en ek en jy en elk een van ons om verraai. Hy sê, kom na my toe. Kom, sit aan by my tafel. Hier is my lichaam. Hier is my bloed. Ek gee dit vir jou. Al het jy jou rug op my gedraai. Dis genade. Dat die Heer Jesus sy lichaam en sy bloed vir ons gegee het. Vir ons gee. Ook vir ons wat om oor en oor verloon. Dat hy ons nooi na sy tafel toe, dat hy ons lief het. Psalm 103 sê, barmhartig en genadig is die Heer. Langmoedig en vol liefde. Hy sal ons sonde nie bly toereken en vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie. Vergeld ons nie vir ons ongeregtighede nie. Want so groot as die afstand tussen die hemel en die aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. Genade sê, God gee nie vir ons wat ons verdien nie. God gee vir ons wat ons nie verdien nie. Dis genade. Kom ons bid saam. Heere Jesus, hierdie konsep is vir ons te veel, te moeilik. Die idee dat ons uitgenooi word om saam met u, as u vriende, as u broers en sisters aan tafel te sit, enkel en alleen uit genade, gaan ons verstand te boven. Ons wil dit verdien. Ons wil voorwaardes hê. Maar hier is ons volgend. Net soos ons is. Met al ons foute, met al ons sonde, met ons hardkoppigheid en ons halstarrigheid, met ons selfsug en ons eie gerigtheid, met ons ongehoorsaamheid, met die goed waarin ons vashou, met die gemors waarvan ons ons lewens gemaak het. En toch sê hy, kom sit aan by my tafel.
Dankie Here, dat ons welkom is. Help ons om dit te zien, te hoor, te beleef. Dat U voor ons hierdie tafel gedek het, met liefde, met genade. Dat hierdie brood en hierdie wijn vir ons sê, die straf is gedra. Ons is welkom. Omdat U, Here Jesus, U lewe vir ons gegee het. Amen. Julle kan gaan voordat toe kom. Brian Marleen, sê julle die kindertjies inroep asseblief. Ons gaan nou die tafel gereed maak en die brood en die wijn uitgee. Die brood en die wijn hou ons allemaal, zodat ons allemaal saam die sakrament kan gebruik. Daar is wijn en dan is daar ook wit in die middel. Dit is die sap, soos jy sap verkies, dit is die wit. Kom ons staan en dan sing ons Weet Jy. En as ons klaar gesing het, dan kan julle die tekens begin uitdeel dan. Yeah.
daar enige iemand wat nog brood moet kry? Enige iemand wat nog wijn moet kry? Enige iemand wat nog sap wil hê? Is jylle in die babakamer, is jylle gesorteer? Yes. Dankie. Dankie, Dina. En jy is welkom by hierdie tafel waar die Here Jesus self vir ons gegee het as 'n sakrament om ons geloof te versterk, om ons te herinner aan die genade wat daar is in Jesus se sterwe en opstanding. Want die brood wat ons breek is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. So neem, eet, dink daaraan en glo dat sy liggaam gebreek is tot een volkome versoening van al ons sondes. In die beker van danksegging is ons gemeenskap, ons deelneem, deel hê aan die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink, dink daaraan en glo dat sy bloed vergiet is, tot 'n volkome versoening van al ons sondes. Almagtige God en liefdevolle Vader, ons loof en prys U dat U uit genade U Seun vir ons gegee het as middelaar, wat deur sy kruis en opstanding die straf op ons sonde gedra het en so vir ons voedsel en drank van die ewige lewe geword het. Ons dank U dat U aan ons die geloof skenk waardeur ons hier aan deel kan kry. Dankie dat ons in die nagmaal weer ons geloof kan laat versterk word. Ons bid dat U deur die werking van die Heilige Gees die herinnering aan ons Here Jesus Christus en die verkondiging van sy dood dat hy kom sal gebruik om ons daagliks te laat groei in die regte geloof en die innige lewe saam met Jesus Christus. Ons bid dat U deur die werking van die Heilige Gees die goddelike doel met hierdie nagmaal sal bereik. Amen. Kom ons staan en bely ons saam ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maag Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Dankie, julle kan weer sit. Kom ons dien ook nou die Here met ons dankoffers.
bid saam. Heer, ons dank u voor uw zorg en uw voorziening. Dank u voor die wonderlijke reën wat gisteren gevallen het. Dank u voor elke druppel van zorg wat u voor ons gee. En ons bid dat u zal aanhou voorzien. Ons bid vir hierdie droogte, dat het zal breek. Voor al die boeren wat gebuk gaan onder die droogte. Ons bid voor die branden wat in Noord-Kaap en in Namibië was. Ons bid ook daar waar die branden wat nog niet geblus is, nie geblus sal word. En dat die ook daar herstel sal bring. Heere, vandag wil ons voor al mense op aan u opdra wat nie kos het nie. Ons weet wereldwijd is daar miljoene mense wat voedsel nodig het en dat daai hoeveelheid mense dagelijks meer en meer word. Ons weet in ons eie gemeenskap is daar een macht om mense wat nie genoeg kos het om te eet. Heer, ons draag ons gemeente sy sorgbediening aan u op en bid dat u vir ons sal voorsien middele en bronne en in wijsheid om te weet hoe ons moet reageer op die nood in ons gemeenskap, hoe ons moet uitreik en hoe ons moet sorg. En ons bid vir elkeen in ons gemeenskap wat in nood is. Ons bid, Heer, dat u sal sorg en sal voorsien. Dat u vir ons regering en leierskap sal gee wat met wijsheid en vrygewigheid sal lei, sodat niemand langs die pad sal val, sodat niemand hoef honger te lei. En dat u in ons as gelowige sal harte sal werk, sodat ons ook met wijsheid en omgee kan uitreik op een manier wat mense nie afhankelijk hou nie, maar bemagtig. Heere, dankie dat u sorg en voorsien. Daarom bid ons dat u sal sorg en voorsien. Amen. Dankie, Jobert. Kom ons staan en dan sing ons saam ek wat vergifnis hier ontvang het. Sing as ons amen. So hierdie refrein gaan ons sing. Ons sê dat die Here ons roep om mense in ons gemeenskap, mense wat ons teekom vast te hou. So onthou om hierdie week jou oë oop te hou vir die mense wat die Here oor jou pad bring. Mense wat dalk ver van die Here af is, of mense wat lanklaas in die kerk was, of mense wat swaar kry. En te vraag hoeveel die Heere hee, moet jy hulle vasthou. En onthou, die Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn
en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.